baie dinge op die oomblik. Vir 5 maande was dit baie rustig en toe skielik begin die ATKV tiener toneelkompetisie einde Julie tot einde Augustus wat ek deel was van die beoordelaarspan. Och, wat 'n ongelooflike ondervinding. Ons het oral deur die land gereis en tiener toneel gesien, so dit was baie inspirerend ook geweest. En die eindronde was in Oktober by Aardklop geweest. So ag, dit was regtig fantasties. En intussen het ek ook aan 'n een vrou vertoning geskryf, One Team se motiveringsseminar, Die Maskers Maak die Mens. En my karakter Julie en Trimmelman is die spreker. So dit is 'n bietjie 'n tong in die kies kykie na motiveringspraatjies en jy weet mense wat maklik so iets vir soekhoek sal opvreet, maar dit is tog, daar is tog 'n dieper boodskap daarin. Ek dink my idee met hierdie hele vertoning was om vrouens te laat kyk na hulle self en 'n bietjie te lag vir hulle self, want ons neem die lewe so ernstig op baie keer en ons doen dinge wat ons nie raak sien nie. So dit was my my missie hiermee en ek het al 'n paar vertonings gedoen wat baie lekker was vir vroueoggende spesifiek. Dan het ek so 'n bietjie ek weet nou nie wat mense dit in Afrikaans noem nie, maar ek was by Sewende Laan agter die skerms en 'n bietjie gaan help met die dialoog. Hulle noem dit dialogue coaching. So dit help ook maar net laat die dag glad verloop. En dit is ook vir my baie lekker om in 'n ander stoel te kan sit en kyk na hierdie jong mense wat nou die sterre is. En 'n mens kan hulle 'n bietjie help en daai passie wat jy het vir toneelspel en vir om 'n storie te vertel, dat ek dit so kan oordra. Wat doen ek nog? Ek doen nog so nou en dan grimering ook. Vir fotosessies. Ek het by 'n fotograaf begin help met grimering vir jong maas, of nie jong maas nie, enige maas en verwagtende maas en maas met jong babas. So dit is 'n lekker manier om sommer net vrouens van daar buite mooi te laat lyk op 'n fotosessie en mooi te laat voel. En ag ja, soos jy kan sien, is ek baie besig. Ek het 'n vinger in elke paai. En ons sal sien by die toekoms. O, natuurlik. Okay, kom ons begin hierdie een weer. Dan is daar ook natuurlik die film 'n man soos my pa wat in November uitkom, maar dit ek doen dit nie op die oomblik nie. Ek het dit in Maart geskiet. So ek is baie opgewonde daar dat dit nou in die buitewêreld gesien gaan word. Dit was ook so 'n lekker ondervinding en vir my om op 'n film te wees. In 'n vollengte film en 'n groter rol te speel as gewoonlik was baie lekker geweest. So ek weet nie wat die toekoms inhou nie, maar ons wag maar en kyk. Op hierdie stadium 'n lang vakansie langs die see, uitkyk oor die branders, wind in my hare, baie kos, lekker 'n lekker boek en ek het onlangs ook weer begin om speletjies te speel. Regtig oudtydse speletjies soos Monopoly, maar dit is nou nie meer Monopoly nie, dit is nou nuwe goed. So ek sien uit daarna om vir dae lank net dit te doen by die see op 'n lekker vakansie. Dit is altyd vir my moeilik as iemand vir my so vra, want ek het al geleer om materialisties te wees help nie, want baie keer verloor 'n mens regtig besittings wat jy het. Ek het hierdie hangertjie byvoorbeeld. Dit is klein goedjies. Klein goedjies is vir my mooi. My ma het dit vir my gegee vir my verjaarsdag nou en so dit is vir my spesiaal. Maar op hierdie stadium is my prioriteite, as 'n mens dit 'n besitting kan noem, is dit vir my die belangrikste. Is my mense, is my ouers, is my geliefdes, is my familie. Is tyd saam met hulle, is om 'n lekker ete te kan voorberei vir mense, is om goeie gesprekke te hê, is om vir mense iets te kan beteken. As ek 'n vertoning doen byvoorbeeld en iemand kom na die tyd na my toe en sê dankie, jy het iets in my lewe verander. Daai dinge is vir my op hierdie stadium as dit ware besittings en dit is belangrik. Ek dink op hierdie stadium en dit wat ek hierdie jaar geleer het, is moet niks forceer nie. Go with the flow. Want dan gaan daar lekker en goeie dinge na jou kant toe kom.